Vandaag gesels ek met 'n legende in die musiekbedryf wat al diep spore getrap het in menige kunstenaar se loopbane. Sy staan ook bekend as Auntie Poppy, maar Lydia Winchester is 'n ikoon en 'n miljonair vrou met 'n storie van hoop. Lydia, verskriklik welkom by my vandag hier by Disakai met Renai. Dis my voorreg om 'n legende in die musiekbedryf by my te kan hê. Ons het nou al so baie oor jou gesels en gesê ons wil jou op die program kry en vandag het ons jou hier. So verskriklik baie welkom hier by my. Dankie Renai. Ek sê legende nie, ek is 'n mens plat op die aarde en ek geniet so wat ek doen. In die lewe is 'n lied en môre lyk alles altyd anders. Weet jy, dis wonderlik, terwyl ek met jou gesels het voor ons nou begin skiet het, was dit vir my so ongelooflik om jou positiewe energie op te tel. En ek kan al die goed wat ek van jou gelees het, kan ek so ongelooflik verstaan en daar's so baie kunstenaars, jy word so baie goed genoem, die ma in die musiekbedryf, 'n klomp goed. Maar ek wil jou so 'n bietjie terugvat. Jy het in 87 het jy in die musiekbedryf begin. Vertel my gou van daai tyd, want jy het al daai kunstenaars wat ek as kind geken het en my male so die musiek van geluister het, het jy bestuur? Ek het heel toevallig in die musiekbedryf beland. Daai jaar was werk ongelooflik volop. Daar was agentskap, ek dink dit bestaan meer vandag nie. En ek het op een dag 5 onderhoude gehad. En die laaste een was by Decibel Musiek. Ek het daar aangekom en Boet Pretorius, die man met die goue ore, en Leon Schuster was daar die middag ete gaan eet. Toe besluit Schuster, hy gaan my ook 'n interview doen saam met Boet. Het ek sulke lang blonde hare gehad, koekerig aangetrek met die ou rokkie en so. Kom hulle praat met my en 3 dae verby gegaan en ek hoor niks nie. En Schuster sê, Boeda, ons moet daai girl in diens neem oor haar mooi bene. En dit is so, en eintlik het ek begin as Boet Pretorius se sekretaresse. Interessant. En 'n maand daarna, want Boet het van 'n vryskut PR's gebruik gemaak. En 'n maand daarna toe ons Kaap toe met Schuster se album 'n nuwe land en dis toe waar ek begin het. Dit was absoluut, was dit nie verbod en gey, Jean Rocco. Daai ouens het my die bedryf geleer. Ja. En ek het 13 jaar gey se bemarking gedoen per jaar. En Rina Higuka, Rika Keesenkamp, die eerste launch, ons het baie launches daai dag gedoen, was by Decibel se ateljee. Moet 'n koek en tee. Met die a cappella koor Jannie Pelser en Rika Keesenkamp. En dit is toe ek begin het en met daai tipe goed en toe was dit baie makliker daai jare as vandag. Toe was dit net die Afrikaanse radiodiens, die Engelse radiodiens en dit was dit. En daai jare ook met Dani Boot as 'n wenners album. Dani het toe die tweede gekom in debuut, Marie het twee het gewen. En wat doen wenners? Dit was so erg, was nog waarna. Toe moes ek 'n ding in die ek dink Transvaaler of Vaderland sê, jammer, ons het nie voorraad nie. Daai album het so goed verkoop. En dis waar Rian nie nou maar ook kom. Met Rian se album het ons net 500 CD's gedruk daai tyd en ek vat hom ook daar die Afrikaanse radiodiens. En die hoof van die stasie vandag, Magdalene, sit vir Rian en ek het vir Rian mooi geleer. Jy sê net dankie en verder sê jy niks nie. Hulle sit hom op die lig. Dankie en verder sê hy niks nie. Ja. En toe ek by Decibel se kantore aankom, toe het ons hier voor. Ja, en ek dink daar's soveel kinders, jy weet partykeer as ek vir my kind praat van 'n CD, dan vra hy vir my wat is dit, want hulle ken dit nie, nê? Nee, hulle ken ander, wat noem hulle? Jong, ek is ook nie so into, ek is nie so into MP3's. Ek is nie baie soos op die fone en die komputer goed nie. Ek is maar baie dof daarmee. Ek hoor. Alraai, kom ons beweeg gou aan na 2001 toe. Toe jy toe nou begin jou eie ding doen het en begin het met Vryskut. Wat het jou laat besluit om daai stap te doen om toe nou weg te beweeg en jou eie ding te begin doen? Dit's 'n baie hartseer tyd in my loopbaan gewees. Dit is toe Decibel moet besluit het, hy gaan die deure sluit van Decibel. Toe Decibel die ateljee het hy toegemaak, maar die kunstenaars het hy EMI toe gevat daai jare. En toe ek 'n rukkie vir EMI, ook toe ek op Vryskut al hulle goed gedoen. En toe het ek maar begin mense inkry soos Roberto en wat ek se PR gedoen het. Dit was die begin van my loopbaan wat nou 18 jaar. O, jette julle,
Nou gee ek my ouderdom weg. Excuse me for you. Dis 'n leeftyd. Nou, baie kunstenaars het jy nou oor die jare bestuur en ons gaan net nog 'n bietjie meer oor dit gesels. Maar in jou daaglikse omgang met kunstenaars en spesifiek dit wat jy doen. Vertel vir my 'n normale dag in Lydia Winchester se dag. Daar is nie 'n normale dag nie. Sorry, daar is nie. Jy moet opvolg heeltyd met die media. Jy moet jou kunstenaar bemark. Jy moet sorg dat sy produk by radio uitkom, televisie. Jy moet radio-onderhoude reël. Ek glo baie sterk om die kunstenaar na 'n stasie toe te vat, want die omroeper en die radiostasies is so dankbaar daarvoor, want op die einde van die dag sien hulle jy stel belang. Jy wil jou produk. Ja, dan moet ek admin goed. Ek is nie so hard met die admin nie. Ek hou daarvan om te bel as ek my rekening so hoog is. En dan moet jy maar net sorg dat jou kunstenaar gereeld in die media is en jy met die media gereeld uitvat, al is dit net vir 'n glas wyn, 'n koppie koffie of iets. En jy moet 'n baie goeie verhouding met hulle hê. Nou onthou nie enige kunstenaar. Almal dink hulle is suksesvol op hulle eis. Ek is nie suksesvol op my eis nie. Dis 'n spankpoging. Dis van waar jy begin het, jou regisseur, jou platebaas, almal die ou wat help het met die omslag ontwerp. Dit is belangrik en mense moet dit. En as jy 'n toekenning kry, wow. Ek meen om 'n toekenning te kry, dit maak jou nie 'n beter mens nie. Daai gevoel daai aand toe ek die Guma ontvang het, toe ek op daai verhoog stap en op die einde van dit, toe ek in trane uitbars, toe ek vir Boet Pretoria sê, dankie vir die geleentheid. Dit is wow. Ja, want dis alles, dis waar dit alles begin het. Hy het in jou geglo, nê? As ek luister en ek lees en ek kyk, dan sien ek een spesifieke kunstenaar het 'n komment gemaak en gesê dat Lydia is soos 'n dream catcher op jou stoep. Sy vang jou droom en sy maak hom 'n realiteit. Dis jou passie vir mense en dis absoluut wie jy is. Absoluut. Wat was Lydia se droom toe Lydia begin het in die bedryf? Wat was of amper nie in die bedryf nie. Wat was Lydia se droom as 'n kind? Om iets vir my medemens te beteken. Dis jou belangrikste. Staan plat met jou voete op die aarde en prys die Here elke dag. Elke liewe dag dat jy dit kan doen wat jou groot liefde is. En is wonderlik dat jy dit kan doen. En dis hoekom daai stelling so ongelooflik belangrik is, want jy leef nie net jou eie droom nie, jy leef die kunstenaars wat by jou is, ja. Die droom leef jy ook. En ek sal myself tekort doen om die kunstenaar gelukkig te hou. Baie dink jy so nie, maar ek kan jou verseker, ek dink nooit ek is beter as iemand anders dan nie. En ek weet ek is kwaadpie voor, maar eintlik het ek so hartjie. Ek wil so 'n bietjie dieper gaan op Lydia die mens. Jy het in 2008 het jy kanker oorwin. Dis 'n ongelooflike oorwinning. En weet jy, ek wat nou spesifiek in die finansiële bedryf ook werk, wat sien hoeveel kanker daar is op die oomblik en hoe mense amper half suffer. Ek wil die woord suffer gebruik want dit is my so lekker diep woord. Hoe het jy nie gesondheidsgewys kanker oorwin nie? Emosioneel. Geloof. Absoluut. Dit was nogal erg. Ek het hierso so ding gekry en ek is toe na my huisdokter toe en hy stuur my toe na kanker ja. En hy stuur my toe na 'n chirurg toe. En toe het hulle van my been vel afgesit. Ek maak 'n skien oorplanting. Toe het hulle dit hier gesit. Dit was baie erg en ek het net aangegaan. Ek kon toe nou nie niks doen nie. Jy weet, ek kan nie op hierdie foon hierdie kant praat nie en ek is doof van hierdie oor. Genuine 100% doof. En ek het net gebid elke dag en voluit gelewe, want jy kan nie gaan sit nie. Ek onthou toe ek die dag weer by die ek het nie gedink is so lank proses nie, want dit was baie fyn snytjies. Ek het gedoog nou gat ek in weet ek bestuur sonder self I couldn't be bothered. En toe ek by hom kom en hy maak oop en hy gee vir my so lys goed en ek hier moet ek apteek toe kom toe krak ek. Dat hulle vir my stoel in 'n apteek bring en sê kalmeer.
En ik het huis toe gegaan en ik het net rustig geraak en gesê, wat moet gebeuren, gaan gebeuren. En gelukkig kon het alles verwijderen. Prijs die Here. Wat denk jij is dit wat jou gedryf het om op te staan? Ik denk die mens wie ik is. Ik ga alleen niet makkelijk, nie, ik is een vader. En je moet altijd positief zijn. Dit is wat het is. Kijk, als nou nog oogende wat ik zie, moet ik aangaan met wat ik doe. Maar dan krijg je niet weer iets wat je zo skop in die leven, dan gaat je aan. Dan gaan mensen maar weer. Ja. En toen verloor je je gehoor ook. Was die gehoor? Die gehoor is lang al. Ik was op een Annelie van Rooyen televisieshoot, daar jaren was het nogal. Toen was het die SIK. En ons is op zo'n roadtrip. En ik kom daar en dan keyboardspeler sê, sy het waterpokkies. Ek sê, man, die show moet aangaan, dis TV. En toe het ek nog saam met, ek die fotograaf sy naam vergeet, saam met hom in die kar gerei. Hy het sulke honde gehad waar die honde in gerei. En toe by die vloei my ook nog, nie van jemal, ek is al deur baie goed julle. En toe twee weke daarna, toe begin ek so in my oor kry. Ek gaan dokter toe, hy sê nee, dis middeloorontsteking. Ek sê nee, ek is nie van balans af nie. Jesus, hulle toetse op my gedoen, het gehoor toetse, hulle bloedtoetse, hulle het vir my skildklier. En toe wil die ou my mos vir slaaptherapie stuur. Ek sê, ek gaan nie daai goed nie, gooi maar nog toetse. Toe kom hulle agter die waterpokkie virus het op my senuwee gaan sit. En dis toe nou wat die ja, en dit is maar in die begin was ek baie skaam, maar nou weet almal ek het dit. En dan weet almal as ons iewers loop het aan hierdie kant loop, maar dit is moeilik as ek bestuur. Dan moet hulle op my skree, maar dit is ook lekker. Ek hoor jou. As ek so klein bietjie dieper gaan in terme van my finansiële agtergrond, ek is 'n finansiële adviseur en ek help mense met hulle finansies. Tog moes die kanker moes 'n impak finansieel gehad het in die tydperk wat jy herstel het. Nee, glad nie, want op daai stadium het ek nie daai koste gedek nie, die mediese fondse. Goed, wonderlik. Wat ek op was. So daar was ek, waar ek wel, ek is nou nie van finansiële probleem. Ek is 7 jaar gelede onverwags geskei, wat ek nie verwag het van my lewe gebeur nie. Ek is nou vet, as ek het so kan noem. Ek het 6 kilo's op daai stadium verloor. Dit was vir my baie erg. Ek, op my ouderdom, dit was net, ek het dit nie verwag. Om van voor af weer te begin. Ja, en dit is wat ek gedoen het. En ek het opgestaan, ek het my klein baba plekje gekoop. Dis hoekom ek werk hard om elke dag kos op my tafel te sit, maar ek is baie gelukkige mens nou. Ek is oor dit, want môre lyk alles anders. Jy moet voortgaan. Jy weet, baie keer as ek by kliënte se huise sit en veral omdat ek so intens met vrouens werk en vrouens probeer leer van finansies en om net betrokke te raak by die finansies, dan sien ek weet die oomblik as ek my finansiële leer oopmaak en ons wil praat, dan staan die vrou op en sy sê ek gaan gou koffie maak of ek gaan kyk of die kinders okay is, want hulle wil eenvoudig net nie betrokke raak nie. As jy dit anders kon gedoen het, sonder dat jy nog steeds geweet het dat jy op hierdie punt gaan wees wat jy dalk deur die egskeiding sou gaan, sou jy meer betrokke gewees het by die finansies of het anders gehanteer? Nee, jy moet betrokke. Ek moet sê ek doen my ding gelukkig as ek koelkop oor alles, ek doen my ding. Ek weet hierdie maand het ek nie geld vir 'n paar skoene nie. Volgende maand het ek miskien geld vir 'n toppie. En sulke tipe goed. Jy weet, leer om te begroot. Ek doen dit, ja. En gelukkig het ek ook baie goed verander in my lewe. Ek kook nie elke aand nie. Ek kook as ek dit kan doen oor naweke en ek het die oulikste keramiekbakkies en ek eet gesond, daar is my groente in. Ek hou nie van rys nie, hulle almal in my koring en my groente en my vleisie. Ja, nou haal ek dit so uit die vrieskas uit en ek eet. Dit is en dit spaar jou baie geld. Rare. Dit plus wa. Ek weet jy sê vir my jy's 'n passievolle mens en jy's 'n sterk vrou. Hoe het jy opgestaan na jou egskeiding? Sien dat jy dit nie verwag het nie. Baie erg, dankie. Dit was baie erg. Ek kon dit regtig nie, weet ek onthou ek my ma gebel het en toe ek is en almal moet ek tog toe dat ek maar vir almal vertel. Die ergste was dat die huis moet oppak en jou goed vat en want dit was sy huis en nee, ek wens dit vir niemand toe nie, maar ek het opgestaan en het gesê ek het nie gaan sit en top oor het nie. Ek het aangegaan met my werk.
En ik heb harder gewerkt om mij bezig te houden. Want als jij zit in top, dan denk je, dan is die duivel op jou schouder. En dat is wat ik gedoen heb. En ook dat ik op een punt gekomen wat je besef het, maar jij moet ook nou moet ik plannen maken. Ik moet nou emotioneel plannen maken, ik moet financieel plannen maken. En ten spijt van die feit dat ik hierdie sterk vrouw is, wat allemaal zien als hierdie sterk, succesvolle vrouw, is het nog steeds een beeld wat jij moet, jij moet nog steeds al buiten dragen, alhoewel jij stikkend is hier binnen. Ja. Want ik lag ze. Hulle sê toe ek met die sielkundige gaan sien. Dit het nie vir my gewerk nie. Die goed het sy my gevra en antwoord ek sommer of ek moet weet. So, en ek het net besef, ek moet self deur dit. Dit is hoekom die gym het my ongelooflik gehelp. Ongelooflik. Jy weet, want jy is daar, jy is, al is jy net op die treadmill, al is jy net op die trapper, al is jy net op whatever. Dit het my ongelooflik krag gegee. Dis amper daai me time. Daai tyd wat ek werklik waar kan stil raak en ek kan net in my eie gedagtes wees. Daar's tog mense om jou wat jou ken, wat jou nie ken nie, maar daai goeiemôre partykeer is wat 'n ou deur die dag dra. Ja ja, absoluut. En gelukkig is ek. Ek sê nie se mam, ek het 'n baie mooi tuin. Ja, en ek. En jou twee honde. Weet jy, die enetjie moes op my skoot dood. Ja, hartaanval. Ja, ja, sy regter was Toby, maar was babietjie. Hy is op my skoot in 'n hartaanval dood. En hier sit klein Mof Andiekie onder en hy aanskou hierdie hele ding. Dit was vir my verskriklik. Terrible. Ek sit toe, jy gaan nie glo nie. My glas wyn, want ek wil die Zooi program, is daar op die kassie en my, al my ander goedjies. Maar die selfoon is by my. Ek het net een persoon, want hy sê verf, hy sleutels vir my. So twee bejoostige binne gesê, nou moet jy kom. Maar ek is hysterisch, ek is absoluut hysterisch. Nou bel hy sy pa blijkbaar op die plaas en sê, pa, wat doen jy met die dooie hond? Maar min besef hulle, dis my kinders. En hy toe daar aangekom en hier sit ek met die klein baba op my skoot, in 'n toestand. En hy toe gekom en aand het hy net besluit, nee, nou kan dit nie verder aangaan nie. En hy toe sy bekie gaan haal en sy geel kombers en hom toegedraai. Dit was baie erg. En ons het toe my kantoor gesit, maar klein eindiekie was hysteries. En toe het ek die volgende oggend, toe die dokters oopmaak om gevat en het om dadelik by my gevat. En dit was vir my. Ja. En nou is klein eindiekie, hy het nou 'n hartprobleem. Hy drink nou elke dag, elke aand 'n halwe hartpilletjie. Hy is baie moeilik. Maar hy is cute, hy is ook nou 15. Maar dit is my lewe. Ja. Ek moet sê, hulle het my deesdae deur, met daai tyd ook deur het gedra. Ek het raak gelees, daar word gesê dat Lydia is 'n vrou met 'n baie vol dag en 'n vol program elke liewe dag. Maar eintlik is Lydia 'n ongelooflike alleen mens. Jy is so reg. Min mense besef het, want dit, as jy my ken, dan sien jy dit nie. Jy weet, as jy my nie ken nie. Maar ek het geleer om alleen te wees. Ek het geleer om my eie ding te doen. Jy moet dit maak werk. As jy nie goed vir jouself laat merk nie, kan niemand nie. En ek wens mense wil dit besef. Want almal dink ander mense moet jy help met dit. No way is net jy alleen in die Here se genade. That's it. Absoluut. En dis daai ding van om elke oggend op te staan ten spyte van wat rondom jou aangaan, om op te staan en maar toch die positiviteit te hou, nie? Want daar is altyd iets positief in alles. Daar is altyd. Die lewe is positief. Daar is 'n liedjie, wat my die mooiste liedjie is, wat Gert van Tonder is, oorspronklike song. En ek sê, dis my begrafnisliedjie. Die lewe is mooi. Het jy al gekyk na elke facet en dit wat jy het? Ja, die lewe is mooi. Steek jou hand uit en vat. Absoluut. Absoluut, absoluut. Lydia, nou as ek vir jou moet vra, deur jou lewe en deur jou loopbaan, maar jou hele lewe, wat sou jy sê was jou drie hoogtepunte? As jy drie kan uit. Ek dink drie van my hoogtepunte was absoluut toe ek die Guma toekenning gewen het. Die ATKV oorkonde en al die kunstenaars wat my dra en in my glo en my vertrou. Dit is belangrik. En jou laagtepunte? Die dag toe Gys dood. Daai dag sal ek nooit vergeet nie, toe Gys. Joeg, dit was vir my baie erg. Ek onthou, ek was op pad na een of ander konferensie in die musiekbedryf. En my kar was klaar gepak met my kleertjies en alles.
En ik heb in mijn kantoor gestapt en die volgende week lei mij direct te lijn bij Decibel. En Elna zei, hij is weg. Ik zei, wie is weg? Ik weet het niet. En toen zei hij, en toen die Koosten-familie mij aangesteld om met die media te praten. Julle, ik ben het voor niemand toen niet. Het was baie moeilijk. En toen Decibel muziek besluit, hij sluit sy deure. Dat was nacht. Ik het niet geweet, ik was bang, ik het niet geweet, kan ik op mijn ijs gaan? Ik het niet geweet, gaan mensen mij gebruiken? Ik het, dit was voor mij. En dan mijn echtscheiding. Als ik terug ga en ik hoor jouw laagtepunt en ik hoor Decibel se deure wat gesluit het, jouw vrees wat je daar gehad het, jouw twijfel in jouzelf, en toe weer die trauma rondom jouw echtscheiding, dan zit amper weer die vrees voor die onbekende en die twijfel in jouzelf. Jij sê dat jij is een alleen mens. Help my reg as ek sê dat daar is die tijd wat jij gebruikt om amper half te reboot en te sê, maar ek moet my vrese oorkom, wat is my vrese? Moet daar deur werk en dit is amper die tyd wat mense doen, want ek dink dit is die enigste metaan wat jij krijgt. Als jij alleen is, dan kun jy, want baie van die werk wat ek doen, tap jou energie. Ja. Dit is absoluut. En dit is die tijd wat ik kan rustig wees en net sê, al sit ik in mijn kantoor, al doe ik dit, dit is wauw. Dit is, dan kan ik weer voedsel voor mijn brein krijgen. Ja. Zou jij voor die vrouwens daarbij te sê, dat me-time is belangrijk? Ongelooflijk. Baie. Jij moet niet altijd worry oor jou gezin en jou kinders nie. Maak voor jezelf een eertijd wat jy stoksel alleen is. Al sit jy net so met jou oor toe, of iets wat jy kan doen, gaan lees, of gaan stappen een keer in die tuin, of gaan probeer om in die gymnasium uit te komen. Dit is baie, baie belangrijk. En ek moes aanleer om alleen in een koffieshop te gaan sitten. Nou doen ek het. Jy weet, ek gaan sit en ek kyk om my rond en ek doen die hele ding. En ek is ook nie skaam om te sê, as ek uit die gymnasium uitkom, zal ik vinnig in hardloop voor een kopje koffie met mijn kleren, mijn gymkleertjes aan. Ik krijg niet skalm daaroor nie. Een dag was ik in een sekere winkelcentrum. En toen reken die vrou, jij is Lydia Winchester. Sê ek, ja. Sê, ek kan nie glo, jy loop so in een winkelcentrum rond nie. Toe sê ek, is my tyd. Ek het nie nou tyd om te gaan stort en aantrek. Ek het net iets kon koop. En eindelijk is jy net een dood normaal? Nee, ek is plat op die aarde. Ek is plat op die, baie mense dink ek is waal. Nee, niemand is waal in die lewe nie. Ons allemaal, God het ons geskape, ons is op een vlak. Absoluut. Ek hoor dankbaarheid, ek hoor soveel blessings, ek hoor hoe die Here jou dra, deur al hierdie goed gedra het en nog steeds dra, en jou gezond maak, en jou nog steeds gezond maak, want dit is een proces. Ek dink ek het 'n antwoord. Mense kan my antwoord, maar ek, je ongelooflijk om voor mij meer een mens. Ik zal mijzelf tekort doen om voor iemand. Ik ga nooit zeggen, ik heb niet geld of als ik iemand wil gaan, ik bied altijd aan. Ik zal voor mijzelf betalen. Ik zal doen. Ja, absoluut, absoluut. Dis daai passie en daai mens wees. Lydia, jy is nou meer as 30 jaar in die musiekbedrijf. Korrek, ja. Wat zou jy sê is die verskil tussen daai tyd toe jy begin het in die musiekbedrijf? En nou, in termen van jouw werk en dit wat rondom die muziekbedrijf en die kunstenaars gebeurt? Een groot verschil, je werkt op je oomblik baie harder. Want uit die jaren was dat maar net jouw Afrikaanse radiodienst en jouw Engelse radiodienst. Nu is dat baie gemeenskapstasies. En daar is alle meer kunstenaars wat wil singen, en alle meer kunstenaars wat nie deur platemaatskappye gaan nie, wat hulle eie goed opneem en dan land die goed op jou lesenaar. En die kunstenaars daar buite besef nie, jij moet een verspreidingsooreenkomst doen met een platenmaatschappij. En deesdae doen die maatschappij dit niet meer. Dit is baie, baie moeilijk, want jy kry nie meer, daar is nie meer winkels wat jou CD's aankoop en sulke goed nie. Daar is een in ons hele land wat jy goed aankoop en dit is ook op iTunes en al die goed is. So dit is baie moeiliker om die soort dat jou kunstenaar gesien en al die televisie goed wat nou toemaak. En van die radiostasies is so vol snert, hulle wil nie enig iets speel nie, wat ek goed keer, ek goed neem het al, maar as jy weet,
een liedje is een treffer, dan voel ik jou radiostasie met je ondersteun. Wat hulle nie altyd doen nie. Wat sal jou raad wees vir jong opkomende kunstenaars? My raad vir jong opkomende kunstenaars, moenie julle ore uitleen en net na enige Jan Rap gaan en een album opneem nie, dit werk nie so nie. Want jy moet toch een hele ding hê wat jou, jy moet kyk, om een album op te neem is die makkelijkste ding. Jy moet deesdae kyk om bemarking te doen, jy moet advertensies koop en al daai goed. En onthou net, wat jy van hou, gaan die publiekie van hou nie. Ja, dis 'n omvattende plan. Ja. Dis nie net van spring ja. In en dink jy gaan sukses behaal, klink dit vir my nie. Absoluut. As jy 'n laaste boodskap vir ons kykers moet gee, 'n boodskap van hoop, daar waar jy geval het en opgestaan het, wat sou daai boodskap wees? Die boodskap van hoop aan al die kykers is wees sterk. Ek weet dit is nie altyd maklik nie. Maar gaan op jou knieën en vertrou. Want weer eens, môre lyk alles anders en almal is lief vir jou, al voel jy alleen. Lydia, ons het nou gesels oor almal wat jy PR voordoen in die musiekbedryf, wat ook op hulle, in hulle eie reg van hulle ikone is. Nou wat se musiek luister jy by die huis? Wil jy regtig weet? Ek's 'n rocker. Absoluut rock. CCR, 10 years after Uriah, he bad finger. Janis Joplin is my ultimate. Tina Turner. Dis, maar, wat ek doen in die Suid-Afrikaanse muziek is magic. Ongelooflik. Ek sou dit glad nie gedink het nie. Kom ons gaan terug na die finansies toe. As jy enigiets anders kon gedoen het, wat sou dit gewees het om dalk vir jouself nie in die finansiële posisie te sit waar jy nou in is, nou nadat jy geskei is nie. Ek wil graag vir die kykers iets sê. Dit kom van jou ouer huis af. Wat my ma my nie geleer het, om van die begin af iets te gaan in 'n belegging te doen, of 'n polis of dit, dit het ek nie gehad nie. En ek het dit nooit gehad nie, en ek het nie daar my daaraan gesteer nie, want niemand het met my oor daaroor gepraat nie. So ek wil graag vir die jong mense vandag sê asseblief, gaan na iemand toe, kry hulp en beplan. En moenie aan dit raak nie, al is dit net X bedrag gaan maak, doen dit dat jy kan voorsorg tref as iets gebeur. En dis wonderlike raad daai. Vorentoe. Finansieel jou werk. Vorentoe. Wat is in Lydia se beplanning vorentoe? Finansieel kan ek niks doen nie, soos julle weet, ek is nie 'n tieniebopper nie. Ek doen wat ek voor lief is. Ek kan daarom elke aand iets op die tafel sit en doen. Maar my toekoms sal ek nie weet nie. Dit lê weer in die Here beplan. Hy het jou paadjie vandat jy 'n saadjie in jou ma se maag is, het hy dit vir jou gesê. Maar ek wil weer eens vir alle jong mense daar buite sê, doen iets. Gaan na mense toe. Dat hulle julle kan help. Kry iets op julle naam. Nou, daai mooi raad wat jy vir die jong mense gegee het, ons het so 2 jaar terug, het ek en 'n klomp van my kollegas besluit om 'n boek te skryf, om die jong mense te help, en ek wil jou so graag bless met die boek ook, want ek dink jy soveel hier binne wat jy kan leer, soos jy sê, ons ma's het ons nooit geleer van finansies nie, my ma en my pa ook nie, want niemand het hulle geleer nie. Maar die millennials van vandag is gelukkig so dat hulle so honger is vir inligting, dat hulle enige iets opslurp en dat hulle, ek wil amper sê en mooi, in 'n mooi sin, dat hulle finansieel nooit soos hulle ouers wil wees nie. So, dis hoekom ons die boek gaan skryf het, want hy gee vir jou al die raad en inligting. Ek noem hom die Bybel en finansies, want hy moet langs jou bed lê en jy moet amper elke dag in hom lees om te weet wat in hom aangaan. So, ek gaan jou ook bless met hom. En ek wil so graag hê jy moet met my gesels daaroor en vir my vertel wat jy raak lees en vra my vrae en mense kan hom aflaai van my website af ook, daar is hy ook beskikbaar soos hy die kykers hom wil aflaai, maar lees hom en vertel bietjie vir my wat dink jy van hom en wat jy leer en wat jy nie geweet het nie, want soos ek sê daar is niemand wat ons leer liewer nie. Dan die ander ene is 'n boekie wat ek geskryf het wat gaan oor vrou wees. Ek is self ook geskei 10 jaar terug en ek is ook in 'n situasie gegooi wat ek moes cope en ek het gekoop en hierdie was my manier om te cope en so help ek vrouens vandag om te cope in verskillende situasies emosioneel en finansieel. Baie dankie Renai. Ek dink
met hierdie twee boeken gaan ek baie leer en ek dink ek gaan vir jou kontak met die ou paar sientjies wat ek het. Hoe weet ek, miskien kan ons dit miljoene en miljoene rande maak. Verstaan jy. Maar dankie dat jy aan my gedink het met hierdie ongelooflike onderhoud. En ek wil van my kant ook opsê, mag die Here jou ook seën op die pad wat jy gaan. Baie, baie dankie. Lydia, verskriklik dankie. En dankie dat jy die tyd gemaak het om te kom gesels. Jy's 'n miljonair vrou in eie reg. Dankie vir jou omgee vir mense. Dankie wat jy vir die musiekbedryf doen. En met jou positiewe geaardheid en positiewe gesindheid en jou passie vir jou medemens en passie vir jouself ook, weet ek dat, dat alles net groot en geseend gaan wees. Dankie Renée, dit was vir my ongelooflik lekker en weer eens, dit is my voorreg. En dankie ook aan die kykers daar buiten. Wow, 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 onthou, julle is altyd awesome. En dankie vir die ondersteuning oor al die jare. Lydia Winchester is 'n miljonair vrou wie se passie en geloof haar dra. Ten spyte van haar emosionele, finansiële en gesondheidsdrugslae, bly Lydia altyd positief en glo dat môre lyk dit altyd anders. Ek sien uit om die pad na finansiële vryheid saam met Lydia te stap en vir jou as kyker wil ek ook weer die geleentheid bied om in te skryf vir 'n kompetisie. Hierdie kompetisie het 'n prys ter waarde van ongeveer R30.000 wat 'n volledige finansiële plan insluit. Volg slegs die instruksies. Dankie dat jy ingeskakel het by nog 'n episode van Dis Okay met Renée. Volgende keer gesels ons weer met 'n miljonair vrou met 'n unieke storie van hoop.